Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is hierdie week by les 2. Die hoofkwessie: liefde of selfsug. Ons gehete teks is in Jesaja 41 vers 10. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou ouer gauper. Ook, ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Kom ons bid saam. So. Ons dierbare hemelse Vader, dankie vir nog 'n foreg om 'n les te doen. Ek vra dat U dit sal seën en dat ons so kan insig en wysheid kry van U af. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Dinsdag die 9de April. Getroud te middag van vervolging. Gedurende die vroeë eeue van die Christendom het die Christelike kerk vinnig gegroei. Ten spyte van gevangenskap, marteling en vervolging. Getroue gelowiges wat heeltemal toegewy is aan Christus en vervul is met die Heilige Gees, het sy woord met krag verkondig. Lewens is verander en 10000e is bekeer. Kom ons lees die volgende verse in Handelinge aanelinge 2 vers 41 lees Die wat toe sy woord met blydskap aangeneem het, is gedoop. En daar is op, op die dag omtrent 3000 siele toegebring. Dan 4 vers 4 sê en baie van die wat die woord gehoor het, het geglo. En die getal van die manne het hom omtrent 5000 geword. En aan 5 vers 42 lees en hulle het nie opgehou om elke dag in die tempel en van huis tot huis te leer nie en die evangelie te verkondig dat Jesus die Christus is. Die disippels het bedreigings in die gesig gestaar, gevangenskap, vervolging en selfs die dood. Tog het hulle met krag van die Heilige Gees dapper die opgestane Christus verkondig. En kerke het vermenigvuldig reg oor Judea, Galilea en Samaria. Die bastion van die hel was geskit. Die kettinge van Satan was gebreek. Heidense bygeloofigheid het voor die krag van die opgestane Christus verbrokkel. Die evangelie het oor 'n oorweldigende maar oormag te getriomfeer. Die disippels het nie meer in die boortrek gesit in vrees nie. Vrees het weggevaai soos 'n verdwynende skadu. In plaas daarvan het geloof die disippels se harte gevul. 'n Een blik op hul opgestaane Here het hul lewens verander. Jesus het hulle 'n nuwe rede vir lewe gegee. Ons Here het hulle nie net die groot opdrag gegee soos in Markus 16:15 nie, maar die groot belofte. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jeruselem, sowel as in die hele Judéa en Samaria int tot aan die uiterste van die aarde soos in Handelinge 1:8. Die evangelie het die mees afgeleë hoeke van die aarde deurdring. Alhoewel die laaste van die disippels, Johannes, aan die einde van die eerste eeu gesterf het, het ander die fakkel van die waarheid opgetel en die lewende Christus verkondig. Plinius, die jonger goewerneur van die Romeinse provinsie Bithynia, Op die Noordkus van die moderne Turkye het in 110 na Christus aan keiser Trajan Iannes geskryf. Plinius se verklaring is betekenisvol omdat dit amper 80 jaar na die kruisiging was. Plinius het die amptelike voorhore beskryfe wat hy gelei het om Christene te vind en te straf. Hy het die volgende gesê: Baie persone van alle eeue en klasse en van beide geslagte word deur beskuldiging in lewensgevaar geplaas en dit sal voortduur die besmettelike invloed van hierdie bygeloof die kristendom het nie net na die stede versprei nie maar ook die die dorpe en plattelandse distrikte dit is as geskryf in Henry Bettinson um, in die dokumente van die kristelike kerk ten spyte van die duiwelsome mees wrede aanvalle het die Christelike kerk vinnig gegroei. Wat kan ons die eindtyd kerk van die vroeë kerk leer? Kom ons bid saam. So. Hemelse Vader, dit was net met U krag wat die kerk so vinnig kon groei. Dit is net met U Heilige Gees wat in ons is, wat ons kan groei. Ek vra Here dat die groei nie sal ophou nie, dat ons sal aanhou groei tot U koms. Dankie vir die voorrag wat u vir ons gee om te kan groei in geloof. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Tot volgende keer. God se ryk seën.